Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 209 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, and that is the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, in die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode number 209, Hoofstuk 11, Hud, Surah 11, Prophet Hud alayhi salam, afdeling 10 van hoofstuk nommer 11. Die gelowiges word vertroos. En waarlik het ons Moses die boek gegee, maar onenigheid het daaroor ontstaan. En was dit nie dat 'n woord van u Heer reeds uitgegaan het nie, sou die saak tussen hulle beslis gewees het. En waarlik, hulle is in 'n verontrustende twyfel daaroor. En u Heer sal almal vir hulle dade ten volle uitbetaal. Hy is inderdaad heeltemal bewus van wat hulle doen. Gaan dan voort op die regte weg soos u beveel is. So moet ook diegene doen wat hulle saam met u tot Allah bekeer het, en handel nie buite die grense nie. Gewis, hy sien wat julle doen. En nie julle nie tot die kwaaddoeners nie, anders sal die vuur julle ook aantas. En dan sal julle geen beskermers buiten Allah hê nie, en julle sal ook nie gehelp word nie. Onderhou die gebed aan die twee uiterstes van die dag en gedurende die eerste ure van die aand. Waarlik, goeie dade verdryf die slegtes. Dit is 'n aanmanning vir diegene wat omgee. En wees geduldig, voorwaar Allah laat nie die loon van die weldoeners verlore gaan nie. Waarom dan was daar nie onder die geslagte voor julle verstandiges wat verderf op die aarde verbied het nie, behalwe 'n klein groepie wat deur ons gered is? Maar die onregverdiges het die genot van oorvloed gevolg en was skuldig. En u Heer sou die stede nie ten onregte vernietig het, as hulle inwoners opreg was nie. En as dit u Heer behaag het, sou hy die mensdom tot een volk gemaak het, maar hulle hou nie op om te verskil nie, met uitsondering van hulle aan wie 'n Heer barmhartigheid betoon het. En hiervoor het hy hulle geskape. En die woord van u Heer is vervul. Voorwaar, ek sal die hel met jin en mense almal tesame vul. En alles wat ons aan u vertel van die dade van die boodskappers, is om u hart mee te versterk. Hierdeur het die waarheid en 'n vermanning en 'n les vir die gelowiges na u gekom. En sê aan die ongelowiges, handel na julle vermoë, ons handel ook. En verwyl die tyd, ons wag ook. En aan Allah behoort die geheimnisse van die hemele en die aarde, en tot hom sal alles teruggebring word. Aanbid hom daarom en vestig u vertroue op hom. En u Heer is nie onbewus van julle dade nie. Alhamdulillah, Ons het nou gekom tot die einde van Surah nommer 11. Ons begin nou met die beautiful, pragtige Surah, Prophet Yusuf alayhi salam, right? So let's finish this. 209, 210, chapter 12. Chapter 12 of the Heilige Quran by Imam Baker. Please get your free copy of the Quran. But before we do that, let's just tick off, let's just see how far we are. Alhamdulillah, we have now completed. We've done Surah Yunus, and now we've just completed Surah Hud alayhi salam, alhamdulillah. That was 123 verses, and now we're going to start with chapter number 12, which is Surah Yusuf, Prophet Joseph, Yusuf, and comprising 111 verses. Right. Please, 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 man, so do not delay. Get your free copy of the Quran today. Contact the IDM. +2731 304 6883 or 031 304 6883. IPCI 031 306 0026 or 27, or international calls +27 31 306 0026 or 27, or the MJC Cape Town 021 6844 606, or this particular copy, my complimentary copy from which we are reading, I obtained it from my friend Jones Yunus Musa Dada from Musa's Insurance Brokers, who obtained the copy from Muhammad's Hardware. Please contact them for your free copy, 012 374 6102. Please join me in the next episode as we continue with the Afrikaans reading of the Holy Quran. Dit is die Heilige Quran. Ameen. Ya Rabbal Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.